Hartlike goeiemiddag. My naam is Gerrit Felix, wijkraadlid vir wijk 13 met Vaal. Ons het 'n dis 'n besonderse en 'n historiese dag vandag. Want Susan, wat hier langs my staan, is 'n groot groot Vryheidsfront. Sy is 'n aktivis vir die Vryheidsfront gewees vir 'n baie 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 lang tyd. Maar Susan het 'n besluit gemaak. Dis hoekom sy hier is vandag. En sy gaan self vertel van die besluit wat sy geneem het en hoekom sy hom geneem het. Susan, asseblief, praat met ons. Okay. Baie dankie vir die voorreg wat julle vir my gun en Gerrit, baie dankie dat julle my ingevat het. Hierdie hempie wil ek vandag vir julle wys. Ek gaan 'n skroplap van hom maak. My rede daarvoor is die Vryheidsfront het nie tyd vir Midvaal se kiesers nie. Ons word 'n agtertangse dorp genoem. Kaalvoet kinders en blykbaar mal mense wat uit die hospitaal uitgehaal is om na die reorganisasie toe te gaan van 25 November 2023, waar ons skoonskip gemaak het, Midvaal se takke skoonskip gemaak het en Jaco Mulder uitgevote het, Gerda Senekal en Amanda de Lange en ons mense ingevote het. Die Maandag toe word dit ongeldig verklaar. En ek word geskort en meneer Kobus Hofman word ook geskort. My skorsing, sê hulle, ek het 'n ander party geadverteer en dis waarom hulle my skors. Nou ek wil vir die Midvaal mense sê: As jy regtig omgee vir jou dorp en vir jou mense, vir watse rede wil jy Vryheidsfront stem? Jy kan nie vir hulle stem nie, want ons is nie goed genoeg vir hulle nie. Dit staan in hulle verslag. Ek het baie respek vir meneer Kobus Hofman. Hy het my die toestemming gegee dat julle op sy blad, Kobus Hofman se blad, kan gaan en die 56 blad verslag van die reorganisasie mag gaan lees. Maar ek doen 'n beroep op Midvaalse mense. Vote DA. Hou ons dorp skoon soos wat hy is en werkend. Ons is ten minste een van die munisipaliteite in die land wat 100% werk. En die Vryheidsfront met sy vaselinas wat daar bo almal teen die paal sit en afgly en hulle gatte gaan sien, gee nie 'n duit om vir my en vir jou nie. So my voorstel aan julle is: vote DA. Susan, baie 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 dankie. Ons waardeer en daar wil ek net weer bevestig. Freedom, fairness, opportunity en diversity. En hier is die voorbeeld. Sy laat gaan die Vryheidsfront, sy is terug by die DA. Baie Ek het welkom. al my mense saamgebring. Well done. Baie Viva dankie. DA! Viva!